Welcome everyone again. Okay, so you have an idea what we're all here for today. The competition ran from October to December. I think it wasn't just about a competition, about giving a prize. It's about, promoting genuine spare parts to ensure maximum reliability and uptime of your equipment. Without further ado, I'd like to congratulate Mr. Leon Fourie. My naam is Morney Pretorius. Ek is die nasionale onderdeleverkoopsbestuurder vir CNA Suid-Afrika. Die hele inisiatief van hierdie kompetisie was natuurlik CNA egte onderdele. Dit is waaroor alles gaan. Dit is wat ons hier bemark. So egte onderdele is baie belangrik vir ons produkte. Dit is spesifiek gemaak vir ons produkte. Dit pas ons produkte. En natuurlik dit is vir die lange duur van jou masjinerie. So die prys vir hierdie kompetisie was natuurlik 'n splinternuwe Case IH JX45T. Dit is 'n 45 perdekrag turbo aangejaagde trekker, tweewieldryf en natuurlik 'n baie veeldoelige trekkertjie vir enige werke in en rondom die plaas. Ek is Leon Fourie in Olifantskop boerdery. Ek het so 13 jaar gelede begin boer. My eerste trekker was 'n Case JX95, so dit was my heel eerste trekkertjie. Ek het hom in 2013 het ek hom gekoop, ja. Ek dink dit was 'n Vrydag aand gewees toe hulle my gebel het. Ons het was maar by die huis gesit en braai en so aan en ja, dit was 'n baie lekker gevoel, baie opgewonde geweest. Ek het nooit gedink ons kan wen nie. Dis net te veel mense wat inskryf en dit is 'n baie lekker ervaring en ek dink dis belangrik om egte parte te gebruik, regte parte te gebruik. Vinnige diens is beskikbaar. Ek is Laurens Moelman. Ek is die takbestuurder vir die tak hier op Thabazimbi. Die tak bestaan so 15, 16 jaar. Ons diens Ellisras, Dwaalboom, Makopa, Kroskop en dan natuurlik Thabazimbi. Ons was baie trots om te hoor dat Leon die wenner was van die trekker. Leon is seker nou so 6, 7 jaar wat hy 'n kliënt is en wat hy natuurlik van ons parte koop. En wat Case egte onderdele baie belangrik maak vir ons is daar's altyd 'n parte waarborg op die tipe, jy weet, iteme wat hulle by ons koop, wat 'n ou dan nou natuurlik kan terugklaim onder 'n parte waarborg.